'n dokter se wagkamer is 'n simpel plek. Al wat hier is, is vals skilderye en plakate oor siektes en medisyne. En vervelige tydskrifte. Ou vervelige tydskrifte. Gewoonlik is daar mense ook. Siek mense, maar daar mense. Maar ons is so lank by die dokter. Dis eintlik vir my wat hy moet sien, maar nou is ma daarin. Dis oor die toetse se uitslaa. Dis daarom die tyd vir die dag moes inkom as almal huis toe is. Gelukkig is ek goed met toetse. Ek hoor ma en die dokter praat, want die deur is so skreefie oop. Maar ek kan nie hoor wat hulle sê nie. Word gou beter. Ons mis jou. Onder 12 net paspan. Liefkind, een van die dae is jy heeltemal weer gesond. Papa. Ons is lief vir jou, Toffie. Oupa en ouma. My oupa noem my Toffie. Dis nou nie daai taai toffies wat jy by die snoepwinkel koop nie. Toffie kom van optof. Dis net oupas wat so woord ken. Oupa sê ek tof my op. Ek dink nie hy is reg nie. Dalk is dit wat ek aantrek. Maar dis tog nie optof nie. Wat kan ek nou maak as ek 'n ouer sussie het wat uit haar klere uitrek? Wat kan ek nou maak as ek nie eintlik groei nie? Hulle is nog steeds aan die praat daar binne. As ek net kan hoor wat hulle sê. Maar ma sal raas as ek afluister. Sy sal my deur daai klein oop skreefie sien. Ek dink nie ek tof op nie. Ouma sê dis oor my hare wat oupa sê tof op. Ek hou van my hare. Ek hou van hare opmaak. Ek hou van honderde klein vlegsokkies wat as jy dit so uitkom so krits langs ek op staan. 'N Mens vleg ure aan sulke vlegsokkies. Miskien is ek verkeerd. Ek hoop ek is verkeerd. Maar dit lyk of my ma huil. Wat is leukemie? Is dit erg? Ek kan ons gesond word en groei en groot word en netbal speel en wat is bestralings en chemoterapie? Wat beteken dit? En hoekom vra ma van hare wat uitval? En of sy hare moet afsny? Ek is toffie. Ek tof nie net my oppie. Ek is ook so taai soos 'n toffie. Ek sal gesond word.